Psalms saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Dis Vrydag en ons het hierdie week gekom tot vanmôre by Psalm 124. Blaai so lank soontoe saam met my. En Psalm 124 se opskrif in my Bybel sê, as dit nie vir die Here was nie. Ek lees vir jou vanmôre Psalm 124 vers 2 en vers 3. As die Here nie aan ons kant was toe die mense ons aangeval het nie, sou hulle ons lewendig ingesluk het in die hitte van hulle toorn teen ons. Ek dink sommer dadelik aan soveel dinge wat gesê kan word. As dit nie vir die Here was wat aan ons kant was nie. Dink net wat sou wees. In 'n sekere sin sidder ek om te dink waar ek sou wees as die Here my nie goedgesind was nie. As die Here my nie genadig was nie. As die Here my nie in hierdie of daardie situasie gehelp het nie. As die Here my nie bewaar het om in hierdie of daardie rigting te gaan nie. Ek is nou amper tot trane gebring deur net te dink aan al die maniere waarop die Here aan my kant was. Al die maniere waarop die Here vir my gewerk het. Die maniere waarop die Here my beskerm het. Die maniere waarop die Here vir my omgegee het, vir my voorsien het. Ek wil jou net aanmoedig om dieselfde te doen vandag. Dink net na oor jou lewe. Waar sou jy wees sonder die goedheid van God en hoe die genade van God jou gedurig red? Soos ek vanmôre moet sê, wat beteken hierdie Psalm vir my, dan wil ek sê, U, dis alles net U. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir U goedheid. Dankie vir U guns. Dankie vir U beskerming. Dankie dat U ons vashou in die holte van U hand. Dankie dat U ons bewaar. Dankie dat U vir ons uittrek en ons paai gelyk maak. Dankie dat U vir ons omgee. Dankie vir elke dag dat U 'n goeie God is, goeie Vader. Ons wil U vandag net groot maak en loof en aanbid vir al die goeie gawes uit U hand uit. In Jesus naam. Amen.